gee die hond wind, van waar sy visser. Ook 'n goue ouwe, as mens dit so kan noem. Ek speel met 'n D, 'n G, en ergens gaan 'n A voorkom in die refrein. Ek is 'n seun van die Weskus, ja, ek het hier groot geword. Maar sê jy moet hier weggaan, man, jy moet 'n dokter word. Toe pak ek maar my ou goeikies en gaan na Stellenbosch met my vellie sonder sokkies en met my borselkop. Ek laat loop toe met my volla, sy roefrek vol gepak. Skiet toe met die dierpad, my cold man vol gepak. Ek bly toe daar en nou dag breek, en moet nou klasse loop. Maar ek kyk net na die meisies, want ek is so groot. Verlang na my ma. Gee die hond wind, ja, ek verlang na my pa. Gee die hond wind, ek is 'n matia. Gaan luister die hele liedjie bietjie op YouTube. Hoe worsie visse dit sing. Onthou, elke liedjie vertel 'n storie.